Maak gou toe jou oë, ek bid vir jou. Here Jesus. Psalm 23 sê: Al gaan ek deur 'n dal van doodskaduwee, U is by my. U sê in Psalm 23 dat U ons lei na waters waar rus is. Dat U ons by 'n feesmaal laat aansit, by 'n tafel waar ons vyande sal toekyk. Dis die belofte wat U vir ons gee. Maar Here, ons weet ook ons moet deur hierdie dal van doodskaduwee loop baie keer. Ons moet deur hierdie riviere swem en deur hierdie diep valleie stap waar daar skaduwees is wat ons bang maak, sodat ons kan onthou waar ons krag vandaan kom. Maar ook dat U ons kan sterk maak vir die seisoen wat voor ons lê. Hierdie persoon wat nou na hierdie gebed luister, Here, wat dalk in 'n diep vallei is of in 'n rivier swem of deur hierdie doodsdal stap op die oomblik, Here, ek bid dat U hierdie persoon sal vastrek teen die bors, dat U die angstigheid wegvat, dat U vir hierdie persoon die hoop sal wys, want U sê in die woord, my hoop is 'n anker vir jou siel. Dankie dat ons niks het om te vrees nie. Dankie dat al is dit om ons oorlog en woestyne en dal van doodskaduwees en maak nie saak wat nie, Here, verbrokkelde verhoudings, finansies wat nie wil uitwerk nie, ons kinders wat vir ons dalk kom sê iets slegs het gebeur en ons weet nie hoe vorentoe nie, Here. Dit maak nie saak wat dit is nie. U is by ons deur die dal van doodskaduwee. U hoop is 'n anker vir ons siel. Ek kom dra die persoon wat nou luister na die gebed aan U op, Here. Dankie dat U 'n plan het van voorspoed, hoop en 'n beter toekoms, soos wat U sê in Jeremia 29 vers 11 vir elkeen van ons. Ek kom proklameer dit en ek kom spreek dit oor hulle lewe. Ek bid dat U hulle sal seën, hulle kinders sal seën, hulle familie sal seën, hulle beroepe, hulle bedienings, dat U hulle in totaliteit sal seën en dat U hulle voetstappe vooruit vir hulle sal wys, dat hulle paaie in geregtigheid sal lê. Here, U sê, ken my in al jou weë en ek sal jou paaie gelyk maak. Ons spreek dit, ons glo dit, ons leef dit. Ons het geloof, Here, die grootte van 'n mosterdsaadjie, soos wat U in die woord vir ons sê, is al wat nodig is vir U om kragtig in ons situasies te kan werk. Here, ek bid dat hierdie persoon vandag hierdie mosterdsaadjie geloof sal aangryp en net U hand sal styf vashou en die pad vorentoe stap saam met U. In Jesus se naam. Amen. Ek hoop jy het 'n mooi dag.